Hierdie week op Bravo, binnelanders akteur Gerald Stein vertel ons meer oor sy musiekloopbaan. Die musiek is die glue. Ja, en toe vorm ABC 'n goeie vriendskap. Ja, intussen. Was sonder die musiek sou ons nie vriende gewees het. Waar? Ons is op stel wanneer Franso van Cooke en Jolandrey Schwartzel eerste musiekvideo opneem en dan ontmoet ons die nuusleester en joernalis Percival Young. Dis Bravo, hierdie Sondag aand 7:30 net op Kyknet.